As jy hoor ergens titrasie of jy lees titrasie, dan moet jy dink aan hierdie formule. OK, die formule is op jou dataveld. So as jy lees ergens titrasie, dan gaan jy na hierdie formule toe. Nou daai formule is nie die enigste manier om hierdie somme te doen. So as jy SR klasse ergens anders sê het of al aangekoop gebruik wat ook al YouTube videos kyk en hulle verduidelik op 'n manier, ek kan dit maar maniere ook doen. Ek gebruik 99% van die tyd hierdie formule, want alles is daar saam, jy hoef nie klompgoeters stapjes te doen nie, hierdie is jou een stapje alles in een. Wat is hierdie formule nou weer? Dit is 'n verhoudingsformule, die molverhouding tussen die suur en die basis. Die ding hier aan die linkerkant is jou teoretiese mol wat jy in jou gebalanseerde vergelyking kry, en die goeters aan die regterkant is jou werklike waardes wat hulle vir jou sê, het soveel by soveel gevoeg. Ok, nou vraag hulle vir jou hier. In die titrasie word 12.3 kubieke sentimeter swaalsuur geneutraliseer deur soveel van soveel kaliumhidroksied oplossing, bepaal die konsentrasie van die suur. Ok, so nou het jy baie goed in jou info tabel. Jy het van die suur, het jy die mol van die suur, skus, jy sal sien ek skryf vir A vir acid, want my S lyk baie keer soos 'n 5 wat baie keer confusing is, so ek maak net 'n A vir acid, maar jy kan A gebruik of jy kan 'n S gebruik vir suur. OK. Die konsentrasie van die suur, die volume van die suur. Dan vir die basis het jy mol van die basis, konsentrasie basis, volume basis. OK, Reinhard, gee vir my enigiets wat ek in daai info tabel kan inskryf ergens. Ons weet ons volume van die suur is OK, hoe het jy daarby uitgekom? Deel met 1000. Deel met 1000? Yes, want dit is in kubieke sentimeter en ons werk in kubieke desimeter. Owen, geef my nog iets wat ek kan insit. Die basis, die 4B is 20.5 mol teen die magnetron. Yes. Dian, geef my nog iets. Ja, ek sê reg vir jou. Ons kan die, die volume. Ons het, die volume is versadig. Nee, lees die vraag hardop. Hardop? Lees die vraag hardop. In 'n titrasie bo 12.3 kubieke sentimeter. Soos hier. Stop. Wat gee jy vir daar? Van die wat? Van die golfie? Nee. Deur soveel van 'n soveel oplossing van die kaliumhidroksied. Kaliumhidroksied is 'n basis. Hoe weet jy dit? Want dit hidroksied is 'n basis. So die konsentrasie van die basis is 0.3. Die vraag is, bepaal die konsentrasie van die suur. François, waar gaan ek die mol van die suur en die mol van die basis kry? Juffrou, is dit die konsentrasie mol met die volume en dan is die selle as die... Nee, hierdie mol wat ek hier het, is die teoretiese mol. Waar kry ek dit? Nie die werklike mol, nie die teoretiese mol. Dit is in verhouding, maar waar kry ek dit? Waar? Hoe? Nee. Nie met 'n sommetjie nie, jy gaan nie dit doen nie. In die, hierdie, is hierdie, waar kry ek dit? In die vergelyking. Het jy dit neergeskryf, François? Ja. Oh my word. Misgelees. Ja. Oké, okay, maar hulle het nie vir ons 'n gebalanseerde vergelyking gekry nie, so ons moet dit skryf.
Okay, Carla, hulle sê vir my daar ek het swaalsuur en dan moet ek hulle sê net die woord kaliumhidroksied. Hoe lyk hy? Kaliumhidroksied. Yes. KOH. Dan Colby, wat gaan vorm? Wat, ok, so hier staan sout en water. Water sout. Reinhard, contain yourself. Dink. Wat gaan, sê vir my, wat gaan die water vorm? Wat vorm water? Daai ding en daai ding vorm water, nê? Nee? So wat bly oor? Nee man, waarvoor is dan K? En daai? My vruggies. Kalium sulfaat. Maar Ricardo, het ek kalium sulfaat reg geskryf? Nee. Hoe moet dit lyk? Pragtig. Dan wil ek weet, Lumay, is hierdie vergelyking gebalanseerd? Kijkie. So, waar kom die twee? Wat sy naam? Dankie. Ok, is hy nou gebalanceerd, Reinhard? Nee, vir twee waters. Vir twee waters, want dis 2 plus 2, 4 watersof, hier is nie 2 watersof, is dit word 2. Ok, goed, nou het ek gebalanceerde vergelyking, nou weet ek wat is die molverhouding, die suursinne is 1, so by die suur is daar 1, en by die basis is daar 2. Nou kan ek na my titrasie reaksie toe gaan, mol van die suur oor mol van die basis, konsentrasie suur, volume suur oor konsentrasie basis, volume basis. Wat is het 3? Hè? Hoe lyk het daar? Lyk het hier soos 'n brekkie? Nee, vir die sien hier om ondersteunende dingetjies. Man, daar. Is nie man. Alright, goed. Dis hoe die formule lyk. Okay. Goed. So, jy vul dit in vanaf jou infotabel. Daar is 'n 1, daar is 'n 2. Die konsentrasie van die suur wil ek weet. Dit is 12,3. Maal 10 to the mag minus 3. Nou verwag ek 'n vraag, maar ek hoor hom nie. So ek sal die vraag vra. Juffrou, hierdie is maal 10 to the mag 3. Hierdie is maal 10 to the mag minus 3. Gaan dit mekaar uitkanseleer, so moet ek het regtig wys. Ongelukkig wil hulle einde matriek hê, jy moet dit wys. Soos ja, dit gaan uitkanseleer, maar hulle wil hê, jy moet weet dat jy die 2 uitkanseleer. Ok. Wat trek ons met ons verhaal? Owen, werk jy dit op jou sakrekenaar? Ek weet wat jy soek om dit te doen. Wat? Ok. Jy soek daai ding, hy spoor die pijl, ach, boor die ding. Ok, so jy los om daai, jy sjap. So wat gaan jy doen om hierdie weg te kry? Gaan mal nie. Ok, en wat gaan jy doen om hierdie weg te kry? So jy gaan on jou sakrekenaar invul 0,3 × 20 oor 2 × 12,3 × 10 to the mag minus 3. Wat kry jy, Owen?
Linus, tu ja pan nie będzie wiedział. Luz, wiem, to nie tak mówi. Nee? Ja. Dames en heren, vat jou sakrekenaar, gebruik daai breek knoppie. Ja, jy is besig met 'n breek. En dan tik jy in. 0,3 20,5 maal 10 ter mag minus 3 oor 2 maal 12,3 maal 10 ter mag minus 3. Wat is julle fout? Kijk, hier. Oké. Okay. En die concentratie is mol per kubieke decimeter. Goed. So, nou vir hulle vir jou daar. Watter massa natriumhidroksied word benodig om 40 ml van 'n soveel oplossing te neutraliseer? Oké. Okay. Nou hulle praat daarvan neutraliseer. As jy dink aan neutraliseer, dink jy aan die titrasie reaksie wat ons gebruik het om dit te doen. En dan denk jy aan die ander formule wat ek jou gesê het. En daarvoor gaan ons kyk na die suur en ons gaan kyk na die basis. Vir die suur het ons mol van die suur, volume van die suur, konsentrasie van die suur. Vir die basis, mol van die basis, konsentrasie van die basis, volume van die basis. Okay. Vir die suur sê hulle vir jou, dis 40 ml, ons werk nie in milliliter nie, werk in liter, so maal 10 ter mag minus 3. En hulle sê die konsentrasie is 0,25. Vir die basis, vir die basis sê hulle niks van konsentrasie nie, hulle sê niks van volume nie. Vir die basis sê hulle, hulle vra watter massa word benodig. Ja. Nee, om 40 ml van een soveel oplossing te neutraliseer. Ok, goed, so, dit is die inligting wat ek het. Ok, ek weet hierdie mol en hierdie mol is my theoretiese mol. Waar kry ek dit? In my gebalanceerde vergelyking. Ok, so gebalanceerde vergelyking het ek swaalsuur reageer met natriumhidroksied. En ek gaan kry as produkte wat François? Water effect. En? Natriumsulfaat. En het ek natriumsulfaat reg geskryf? Jy mag net vir Lumay bel. Lumay? Ja, en dan is dit weer nie gebalanceer nie, daar korte 2, daar korte 2. Jy is nou graad 11, jy is nou aan die einde van graad 11. Jy moet nou begin wakker skrik. Ok, so die molverhouding vir die suur is 1 en die basis is 2. Ok, nou het ek nog steeds so al my inligting van my suur is ingevul. Hulle vra vir my die massa van die basis, wat nie eers hier is nie. En ek het nie hierdie goed nie. Ok, maar, juffrou Marks het gesê, as ek hoor neutralisasie, want ek dink aan titrasie, moet ek al formule gaan neerskryf. En juffrou Marks is nooit, ooit, ooit verkeerd na julle lewe nie. So ek gaan skryf dit neer.
Okay? En daarvoor kry jy 'n punt dat jy die toepaslike formule neerskryf, maar net as jy waardes begin invul. So kom ek vul in wat ek het. Ek het hier 2 oor I, nee, die sier is 1, sorry, 1. 1 oor 2. Konsentrasie van die sier het ek. Volume van die sier het ek. Maar ek het niks wat ek hieronder kan invul nie. So is bietjie vas daar. Maar wat weet ek? Ek weet, en Frans het aan die begin gesê, konsentrasie maal volume, is mol. Né? So wat ek hieronder eintlik kan invul is net mol. Oepsie. Mol van die basis. So daai mol wat ek daar invul is my werklike mol. So die goeders hier aan die linkerkant is my teoretiese mol, goed aan my regterkant is my werklike mol. En as ek dan met die hulp van hierdie ding uit gaan werk, Carla, sê my gou. Nee, ek wil iets anders vra. As jy hierdie gaan uitwerk, mol gaan uitwerk, hoe kan jy na massa toe gaan? Want die vraag is massa, die vraag is nie mol nie. Yes. So as ek die mol kan uitwerk, dan kan ek die massa gaan uitwerk met hierdie formule. OK? So, hierso kan ek die mol van die basis gaan uitwerk. En het jy, Colby? Die mol van die basis gaan uitwerk. Hoe gaan jy dit uitwerk? Sê dit gou vir die manne wat nie weet nie. Wat gaan jy intik op jou sakrekenaar? Hoe, wat, waar? Ja? Ach nee man, waar is julle brein so aan die einde van die dag? Aan die einde van die vrijdag? Ja, Carla? Jy presit nie by 0,25 x 10 to die half. Ja, gedeel dier half. Ok, maar ek wil net hier moet besef, daar is onder die breek, nee, jy so kom boe die breek. En dan ga jy die kant, of jy maal het met 2. Deel dier half en maal met 2 is hetzelfde. So jy gaan indik 0,25 maal met 40 maal 10 to die half minus 3 maal met 2. En wat kry ek, Albie? 0,02. Maar onthou, dit is nog nie ons antwoord nie, nee, want die vraag was, bereken die massa. So daar gaan jy gaan, mol is massa oor molare massa, die mol is 0,02, ons soek die massa. Wat is die molare massa moet ons gebruik? Die molare massa van die basis. Wat was die basis? Natrium hydroxied. So die molare massa van natrium hydroxied is 40. By the way. So 40, so wat kry jy Ricardo vir die massa? Kijk. Ja? 0,8 gram. Mooi. Hierdie vraag sal tel 1, 2, 3, 4, 5 punte. Kijk. Dit is ons so 15 gevat. Ja, maar ons gaan nogal kom. Het jy nie waar nie. Ok. Ek wil net gaan iets dubbel check. Ok. Goed, so wat ek wil hier met vir my nou doen in potlood, is hierdie vraag op bladsy 17. Ok, so die vraag op bladsy 17 is eindelijk een toetsvraag wat ek vir jou in so'n stapjes opgebreek het. Ok, so ek gaan jou nou kans gee om dit te doen. En ek sal dit graag wil merk oor 15 minuten.